Monica. 3. En hoor jy die striemende stilte van so baie goed ongesê, van slagtings en menings, klagtes en steunings, die sagte smeekings, waarop die sluier van sweye swaar lê. Verhale diep in harte en kaste begrawe, wat nêrens op sosiale media rond lê nie, wat komediante nie van verhoogte af wil sê nie. Tonge gebyt vir die vrede, stories van lank terug tot hede, wat buite die narratief lê. Hoor jy die striemende stilte?